Ja, ek dink is 'n groot verlies. Jan Lou op 'n baie jong ouderdom die lewe verlaat. Ek dink is heeltemal te vroeg. Nie net omdat hy 'n wêreldbekende rugbyspeler was, maar ek dink omdat hy 'n baie groot impak op die sport gehad het. En dis altyd tragies as iemand oorgekom het op sy weer eens sê 'n vreeslike jong ouderdom. Hy kon al baie aangebied het vir die sport en daar buite, maar die manier hoe hy dink ek geveg het teen hierdie neersiekte wat hy gehad het, was weer eens 'n spreekbeeld van wat sport jou leer. Jy weet dat jy ou nie net eenvoudig opgee nie, maar dat jy beklei daarvoor. So ek dink tragies uit die oogpunt uit dat ons iemand 'n groot figuur in wêreld rugby verloor het.